Ek groet julle almal. Brood. Wie van julle eet nie brood nie? Kyk, die van julle wat nou nog kinders op skool het. Natuurlik 'n vruggie vir pausetyd en miskien 'n energie snack of so iets en 'n broodjie. Ek weet nie wat gee mense vir kinders as hulle nie broodjies vat nie. Nie almal het genoeg geld om brood te bypass en ander dinge in te sit nie. Maar ons koop nou nie juis baie brood nie, of veel wat ons brood koop nie, maar wanneer ons nou wel koop, is dit low GI, whole wheat, brown bread. Right, en daar's vitamines in en alles en so. En die geleerdes wat hiermee werk, vra maar vir professor Tim Noakes, nou as baie ander dieetkundiges wat vir jou sal sê, vermy dan nou maar witbrood. Hou nou maar by volgraan of wat ook al of so. Ek wil nou nie in daai debat nou hier betrokke raak nie. Die Bybel het nou nie gedink soos ons duisende jare gelede en te veel koolhidrate in brood. Brood was die stapelvoedsel, julle weet dit. Maar nou ja, daar is aan wraggies. Ek sê vir julle, dit is die pyn werd, sê ek altyd. So ou broodjietjie. En dan 'n bekertjie koffie, hierdie beker het Dina self gemaak, sy het 'n klomp vir hulle, maar om dan 'n lekker broodjie te maak, ek sal sommer so 'n stuk afbreek, nee, en dan hierso in die koffie dank. Okay, ek sal dit nou nie voor julle doen nie, net nou sien die kinders my, dan wil hulle doen, okay, die kinders wat kyk, weet nou hoe ek het doen. Nou, brood. Ons het 'n klomp idiome oor brood. As ek my Afrikaanse idiome, spreekwoorde en segswyses, ek het al gereeld hieruit vir julle gelees oor idiome. Hier's 'n klomp oor brood, mooi broodjies bak, wit broodjies bak, om 'n nederige toon aan te slaan, om mooi te praat. Nou die broodjies hou dan maar seker verband daarmee dat brood is nou maar 'n nederige voedsel, nee. Maar goed. Nou hier's een, ek sal dit nog op sy brood smeer. Ek sal hom goed die waarheid sê met hom afreken. Dis nou negatief. Nou dan is hier enetjie, wie se brood 'n mens eet, die se woord 'n mens spreek. Jy sal party trek vir die persoon wat vir jou 'n bestaan gee, of wat voorsien in jou lewe, dan sal jy aan daai een se kant wees en daai een se saak sal jy dryf. Nou dink ek dadelik hier, nee, dis nou nie 'n idioom wat uit die Bybel kom nie. Maar dis my mooi idioom. Jesus sorg vir ons. Hy het self gesê in Johannes 6, ek is die brood wat lewe gee. En sy brood, sy woord, die Bybel word ook die brood van die lewe genoem, né? Die woord van God. Die ou Jode het gepraat van, of dan, ja, met ou bedoel ek lank terug, in die ou Joodse tyd, in die tyd toe Jesus op aarde was, in Ou Testamentiese tyd, die Torah, het hulle het genoem, die wet van God. Die Torah dan nou die eerste 5 boeke van die Bybel, maar dan later ook Bybelboeke soos dit nou bygekom het, Bybelgedeeltes, die skrifte. Die Torah is die brood van die lewe genoem. Ons praat die nagmaal, die brood. Jesus self gebruik dit met die nagmaal wanneer hy sê, dit is my liggaam wat ek gee, gebreek
vir julle. Nou goed, daarom, laat ek terugkom na die idioom, ek hou hiervan, dat Jesus wat dan vir ons sorg. Ons wil sy brood eet. Ons wil sy offer aan die kruis, sy liggaam, ons wil deel wees daarvan, soos wat die brood inneem, en dit verteer, en het word deel van jou hele systeem, het gee jou die krag wat jy nodig het, die energie, vir hom dan sal ons spreek. Sy saak sal ons dan dryf. En dan hierdie een, die mens kan nie van brood alleen leef nie, wat Jesus self gesê het, die mens sal nie van brood alleen leef nie, Jesus se woorde self, ons het geestelike behoeftes, ons moet die brood, die ewige lewe brood is die belangrikste. Maar wat, dit is nou daar, ja, hier staan ook die een se dood is die ander se brood, as iemand sterf, en jy erf, of iemand kom iets oor, en jy kry nou voordeel daaruit, nou, ag ja, ek wil dit tog toepas, Jesus wat sterf, hy val soos 'n koringkorrel in die grond. Paulus praat in 1 Korintiërs 15, praat hy van die opstanding, en wanneer ons dan sterf, dat ons nie maar net dood is nie, ons sal opstaan tot 'n nuwe lewe, die ewige lewe, en soos 'n koringkorrel in die grond, en so het Jesus in die grond geval, soos 'n koringkorrel, 'n dooie koringkorrel, gesterf, maar opgestaan, en ontkiem, en hy lewe, en sy dood is vir jou en my die lewe, dat ons nie die ewige dood, die hel, hoef te ervaar nie. Dit daar gelaat in die Bybel uiters belangrik. Daar was 'n bepaalde offer, waar 12 brode geoffer is, dit is die 12 stamme van Israel verteenwoordig, en dan het die manna, wat Israel uit Egipte getrek het, in die woestyn was, God gesorg het met die manna, 'n tipe brood, amper 'n soort van 'n donut, toe het hulle van hierdie manna dan, het hulle saamgebring. Ek weet nie hoe dit min of meer behoue gebly het nie, seker goed verseël, maar dit was in 'n goue bak in die tempel, om die volk te herinner, God sorg. Maar goed, in Johannes 6 sê Jesus, Johannes 6 vers 35, ek is die brood wat lewe gee. Wie na my toe kom, sal nooit weer honger kry nie. Wie in my glo, sal nooit weer dors kry nie. Goed, dis nou 'n ander metafoor. Op 'n ander plek in Johannes sê Jesus, hy sal ons dors les, ons versadig. Kom na my toe, Johannes 7, vers 37, as iemand dors het, laat hy maar na my toe kom en drink. En strome lewende water sal uit jou binneste vloei. Jy sal self weer die water uitdeel. Maar goed, hierdie boodskap gaan nou oor spesifiek die brood. Hoekom die brood? Hoekom Jesus sê ek is? Onthou die ek is uitsprake, ons noem dit die ego eimi, om nou Latyn te gebruik. In die teologie word so gepraat. Die ek is uitsprake gaan terug na Exodus 3, waar God hom aan Moses openbaar. Ek is wat ek is. Jesus sê ek is. Goddelike aanspraak. Hy is God. Hy is een met God die Vader, met die Heilige Gees. Jesus is self God, daarom sê hy ek is, en dan die metafoor, die beeld, brood. Ek wil 4 sake noem. Kom ons kyk na 4 sake. Nommer 1, brood was die stapel voedsel van die Bybelse tyd, in die ou antieke ooste. Brood is vandag nog stapel voedsel. Wat beteken dit? Dit beteken, dit is die soort kos wat die meeste
onthou die woord, die meeste geëet word. Wat vir die meeste mense die belangrikste is. En nou, onthou in vandag se tyd, daar, mense, ek dink dan nou aan die Klipkerk, wel hier in Heidelberg ook, wanneer ons nou 'n spesiale aand het, en hier is elke jaar, is daar die Bybelse ete, en dan word mense trek daar aan soos Bybelkarakters met Bybelklere, en die brode, die kaas en die smere, ja, maar onthou julle mense, onthou julle daai biltongaande en broodaande, daar in die saal, by ons Klipkerk, wow, in die verskillende brode, dis ongelooflik. Kyk, soeibrand, jy moet voor die tyd maar Gaviscon of Rennies of iets inkry, wel ek sê gewoonlik maar, dis die moeite werd, dis die pyn werd om in die nag wakker te word, en die soeibrand druk so in jou keel op, kan jy maar net sê, wat 'n nag van brood, ok, stapelvoedsel, die belangrikste kos vir die meerderheid mense, daar's mense wat nie vleis kan bekostig nie, daar's mense wat 'n bietjie groente en vrugte sal hê, maar ek sê vir julle, hoofsaaklik brood, dis die grootste, die grootste aanvraag, ek wil maar sê, deur alle eeue en tye, en dit is wat Jesus in gedagte het. Kyk, dis hoekom ons praat wanneer daar tekort is, wanneer daar hongersnood is, die Bybel noem dit ook so, dan is daar broodgebrek, hongersnood. Dood eenvoudig wil Jesus vra, sê, is ek die belangrikste in julle lewe? Ek moet die belangrikste wees. Daarom in Johannes 6, hy sê, moenie werk, hier in vers 27, julle moenie werk vir die voedsel wat vergaan nie, maar vir die voedsel wat nie vergaan nie, wat ewige lewe gee. Dan sê hulle nou, wat is dit? Waar kry ons dit? Dan antwoord Jesus in vers 29, wat God van julle verlang is, dat julle moet glo in hom, wat hy, God gestuur het, ek self, sê Jesus. Die brood wat God gee, vers 33, is hy wat uit die hemel kom en aan die wêreld die lewe gee. Ek is die brood wat lewe gee, die ewige lewe. En dan kom hulle en sê, Here, gee vir ons van hierdie brood. Gee vir ons van hierdie brood. In Esegiel 3, ek dink aan dat ons lees daar in hoofstuk 2 van 'n boekrol. God wil met sy volk praat, hy wil hulle vermaan oor sondes, verkeerde dinge. Dan sê hy vir Esegiel, hier is die boekrol, dit is God se woorde, hy sê, eet dit mens, hy moet dit fyn kou, dit was soet soos heuning in sy mond, al was dit harde woorde wat vermaan, eet wat voorsien is, eet hierdie boekrol, God voorsien dit, ons het dit nie uitgedink nie, mense het wel die Bybel geskryf, maar gedryf deur die Heilige Gees, is God se woorde hierin. Gaan praat met die mense, eet jou vol, dit sal jou versadig maak. Die vraag is ook hier, hoekom is mense nie versadig nie? Hoekom is mense nie versadig van God se dinge nie? Waarom is mense nog geestelik honger? Want dit is wat Jesaja 55 vra, vers 2, waarom weeg julle dan nou? Waarom betaal julle vir iets wat nie brood is nie? Waarom weeg julle, werk julle vir iets wat nie kan versadig nie? Hoekom weeg julle dit wat nie kan versadig nie af? Verkeerde brood, voedsel. Hosea, ek het baie lank gelede daaroor gepreek, miskien onthou julle dit, maar Hosea praat van die brood wat verbrand het. Dink maar aan toast, wat swart verbrand het. En dan noem hulle die brood wat gemif is. En dan sê die profeet daar, hoorie, julle het so geraak, gebrande en gemifte brood. Julle het julle vermeng met die nasies, hy bedoel met die afgode, die sondes, soos daai mif
wat deurgaan. En nou, dit het nie voedingswaarde nie. Jy kan stry soos jy wil. Dit is nie goed vir jou nie. Dit kan jou siek maak. En moenie kom met die storie, ja, maar die mif is nou penicillin. Luister jy, daai goed maak vir jou siek. Kan jou senuweestelsel aantas. Asseblief, gaan lees daaroor. Gaan bietjie na oom Google toe, of dokter Google, gaan lees. Jy sal nie weer mifbrood eet nie, want jy sny mos nou die deel wat mif af. Nee, daai spore van die mif is deur die brood, deur die hele brood. Dit vermeng, en dan is jy gemif, en nie voedingswaarde vir jou nie, en nie 'n funksie nie. Eet dit wat God gee. Kom eet. Kom nooi God uit Jesaja 55, kom eet en drink. Die beste wat daar is, Jesus. Die woord van God, die lewende woord, en die woord van God wat vir ons geskryf is en gegee is Jesus, die een wat die meeste in jou lewe voorkom en in alles in jou lewe geken word. Wat die belangrikste, die een wie die belangrikste in jou lewe is, die nommer 1. Ja, ons moet bid dat in ons land, by die regering, by alles, dat Jesus, God, ons God, die grootste in aanvraag sal wees. Maar dan moet dit by jou so wees. Dit moet by jou so wees. Die tweede ding is, die brood wat lewe gee. Ewige lewe. Ek wil 2 woorde gebruik. Julle sal dit ken. Kwantiteit en kwaliteit. Kwantiteit en kwaliteit. Kwantiteit wat 'n hoeveelheid is. Jesus sê in Johannes 10, ek het gekom dat hulle oorvloed mag hê, lewe en dit in oorvloed, genoeg, jy is nie 'n geestelike bedelaar nie, genoeg liefde, vrede, blydskap, oorwinning, wat het jy nodig van die Here? Hy sal dit voorsien in jou geestelike lewe, maar ook kwaliteit, 'n gehalte, die ware lewe. Ons lewe is dikwels so net vervelig, so amper net nutteloos. Ons werk en werk, maar soos prediker sê, is baie keer gejaag na wind, dit loop uit op niks. Kwaliteit, gehalte, dit is wat mense soek, dit is wat ek en jy moet soek. En dan voedingswaarde nie. Hier is die voedingswaarde. Ja, lees geestelike boeke, lees tydskrifte. Ek het 'n tydskrif wat vir my in my lewe geweldig baie beteken, very interesting. Yes, ek sê vir julle goed, baie van die goed is very interesting but useless information, maar daar is ook baie waardevolle goed. Ek het daar uit, is 'n bietjie duur. Wil iemand dit vir my sponsor? Okay, nee, okay. Sorry vir daai een. maar dit leer my baie dinge oor hoe om ouderdom te hanteer, aftrede, geweldig baie dinge. Maar hier is die ware brood vir my, die belangrikste brood. Ons kan ook baie oor lewe sê, maar ken jy hierdie ware lewe, die ware geestelike brood in jou lewe? Nommer 3. In die ou tyd is brood genoem 'n staf, soos 'n kierie. John Bull het nog hierdie kierie vir my gegee. Ek het nog kieries wat ek by my ma geërf het met so 'n bokkloutjie. Dankie John. Dis 'n beautiful kierie hoor. En ek gaan nou vir julle sê, kyk, ons praat ons van 'n loaf of bread. Nou hulle het gepraat van 'n stafbrood. 'n kierie, brood, wat jou regop hou, as jy 'n besering het, wat in jou ou dag, as jy moeilik loop, help dat jy nie val nie, dat jy kan sterker staan. Mense, dit is wat Jesus, dis wie Jesus vir my en jou is. Hy help ons beweeg, hy help ons weer aan die beweeg, kom ons uitgesak het, hy help ons regop hou as ons geval het, dat ons nie verder verswak nie. Is Jesus, is sy woord nog
nog die staf, die kierie in jou lewe. Laaste een is wat brood beteken, natuurlik sorg. Jesus sê in Johannes 6, hy het in die woestyn gesorg met die manna, die brood. Hy sal sorg. Jesus sê ek sal sorg en hy doen dit aan die kruis deur vir ons sonde te sterf. Hy staan op uit die dood, hy sorg. Hy sorg dat ons die ewige lewe sal hê. Dat ons nie gestraf sal word nie, dat ons nie hel toe gaan nie. Hy sorg hier en nou. Matteus 6, leer hy ons bid. Eers God se saak. Laat u naam geheilig word, die koninkryk kom, u wil geskied. En dan mag ons vir onsself ook vra, gee ons vandag ons daaglikse brood. Vandag, die Griekse woord daar beteken, gee vir ons vir die dag wat voorlê, ook deur die nag, maar ook dan natuurlik sal hy môre sorg, maar vandag, soos gister, dis wat die woord beteken. Hy het gister gesorg, hy sorg vandag, hy sal môre sorg. Jy moet dit glo, jy moet vashou. Want dis wat ek is, en Eksodus 3 beteken. Ek sorg vir jou, ek is daar, saam met jou, gister, vandag en môre. Hier sê Jesus dit in Johannes 6. Gister, vandag en môre, getrou, die brood, wat vir jou die ewige lewe gee. Gee ons, nie net gee vir my asseblief, Here. Ons, saam met ander, uitdeel. Dink aan ander wat ons moet word. Dat jy aan hulle kan uitdeel. Breek jou brood, dit smaak beter. Breek die brood, nie net in die nagmaal saam met gelowiges of jou huismense nie. Breek die brood met vriende. Dis 'n pragtige uitdrukking om saam te kuier, maar saam te kuier tot eer van die Here. Hoe lyk dit? Die brood. Jesus en sy woord, God se woord. Brood van die lewe. Vir jou, vir my, vir ander. Amen.